Baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les, saam met SSL. Ons is bij ons vierde kwartaal, die dood om te sterf en ons toekomst hoop. Hierdie week kyk ons na les 6. Hy het vir ons gesterf. Vandaagse les, 4 November, is vraag vir bespreking. My naam is Liefie Keen. David het griep en kan nie tans die les behartig nie. Kom ons bid saam. Baie dankie my Vader vir die geleentheid wat U ons bied om te leer van die dood, om te sterf en ons toekomst hoop. Mag U hierdie vraag wat gevra word seën en mag U ons baie nabij wees. En baie dankie, vul ons met U gees en leer ons U weer. Is my gebed in Jesus' naam. Amen. Hierdie week se geheetekst is in Johannes 3 vers 14 en 15. En soos Moses die slang in die woestijn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ons doen nou Vrydag, 4 November. Dit is die opsomming. Ons lees, Ellen G. White, Getsemane, bladsy 685 tot 697 en Golgotha bladsy 741 tot 758 en die koning van die eeuwe as ook bekering bladsy 27 en skrede na Christus. Ek het gesien dat die ganse hemel in ons redding belangstel. En sal ons dan onverskillig wees? Sal ons achterloosig wees, asof dit een geringe saak is, of ons gered of verlore is nie? Sal ons die offer wat vir ons gebring was, minag? Sommige mense het dit gedoen. Hulle het met die aanbod van genade gespot, en God frons oor hulle. Godse gees sal nie vir altyd bedroef word nie. Hy sal weggaan, as hy nog langer so bedroef word, nadat God alles gedoen het om die mens te red, en hulle deur hulle lewens toon, dat hulle Jesus' genade offer minag, sal die dood hulle deel wees, en dit sal hulle duur te staan kom. Dit sal 'n verskriklike dood wees, want hulle sal die doodangst, wat Christus deur die kruis vir hulle gekoop het, en wat hulle geweier het, beleef. En dan sal hulle besef wat hulle verloor het, die ewige lewe en die onsterflike erfenis. Die groot opoffering wat gemaak was om siele te red, toon die mense waarde aan ons. Wanneer die kostbare siel eers verlore is, is dit vir ewig verby. Ellen G. White, Testimonies for the Church, volume 1, bladsy 1, 2, 4, vry vertaal. Ons vraag vir bespreking is soos volg. Hebreërs 10 vers 4 sê, van die bloed van stiere en bokke, kan onmoontlik die sonde wegneem. So was die mense wat gedurende die Ou Testamentiese tyd geleef het, dan gered. Hoe kan 'n kredietkaart wat jy gebruik om betalings te maak en dan later die bedrag vereffen, jou help om hierdie onderwerp te verstaan? Lees 2 Korintiërs 5 vers 18 tot 21. Ons lees 2 Korintiërs 5 vers 18 tot 21. En dit alles is uit God,
wat ons met onszelf versoen het, dier Jesus Christus, en ons die bediening van die versoening gegee het. Namelijk dat God in Christus die wereld met onszelf versoen het, dier hulle misdade nie toe te reken nie, en die woord van die versoening aan ons toe te vertrouwen. Ons tree dan op as gesante om Christus wil, asof God dier ons vermaan. Ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen, want hy het hom, wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. As Christus vir die sondes van die hele wereld gesterf het, waarom sal allemaal nie gered word nie? Waarom speel persoonlijke keuse so'n kritieke rol om te bepaal wie dier die kruis gered sal word en wie verlore sal gaan, ten spuite van die groot offerande wat namens hulle gebring was? Noem sommige dinge wat dier wereldse wijsheid geleer word, wat God as dwaasheid sien. En wat van die gedachte, dat die ongelooflike en prachtige wereld om ons per ongeluk tot stand gekom het, of dat die heelal uit niks ontstaan het nie? Wat ander voorbeelde kan jy nog aan dink? Dink weer oor die laaste vraag, in dinsdagse studiegedeelte, wat van die kruis en wat daar gebeur het. Maak die gedachte van verlossing dier werke so vergeefs, so verkeerd en so strijdig met die plan van verlossing? Onze Vader, baie dankie vir hierdie geleentheid, wat ons Jesus' offer aan die kruis kan besef. En maak die saak wat die wereld sê, wat die wysheid van die wereld is nie, want dit beteken niks. Jesus het vir ons gesterf. Hy tree vir ons in. En dit is die belangrikste vir ons. Die ewige lewe saam met hom. Seën ons, dat ons ons tot u sal bekeer, en u woord sal studeer. Dankie vir hierdie geleentheid. Ons bid u in Jesus' naam. Amen.